Okay. Ons moet gou-gou nommer 2 merk en nommer 4. Dat hoek A gelijk is aan alfa, B is gelijk aan 90 graden en sy AB is P. En toe het hulle vir jou gevra dat jy BC, daai sy, moet P in terme van P en theta. So jy kyk na die hoek wat jy het, daai is die hoek wat jy het, en daai is die sy wat jy het. Die sy wat hulle wil hê is BC, so BC van hierdie hoek af is die teenoorstaande sy. En die sy wat jy het is die aangrensende sy. So teenoorstaande en aangrensend gaan oor tan. So tan theta is gelijk aan die teenoorstaande sy op die aangrensende sy. Die teenoorstaande sy is dan nou BC, die aangrensende sy is P, en dan om BC alleen te kry gaan dit wees P tan theta. Jy het hom reg gekry. OK, nommer 4. Julle klok hou maar blaai. Right, nommer 4 was presies dieselfde driehoek as nommer 3 sinne. Ek gaan daai uitvee dat ek hom vir julle in pen skryf. Dieselfde een as nommer 3, P, R, T. Daai sy en daai sy is gelijk, daai sy is gegee as X, daai sy is gegee as theta, ag as alfa. So ons weet, omdat dit 'n gelykbenige sy is, dat daai ook alfa is en dat daai X is. Ons het in die vorige som, het ons gesien dat P, hierdie hoek P, gelijk gaan wees aan 180 grade minus 2 alfa. OK. Die sy wat jy wil bereken is QR. So dis klein letter P, kom ek sit hulle in met highlighter. Klein letter P, klein letter R, klein letter Q. So as jy daai sykie wil bereken met die kosinus deel, het jy sy hoek nodig. So as jy daai P waarde werk regtig hierso nodig. So die kosinus deel, ons moet nou P kwadraat gelijk aan R kwadraat plus Q kwadraat minus 2RQ cos hoofletter P. En dan gaan jy nou net invervang. P kwadraat is gelijk aan X kwadraat plus X kwadraat minus 2 maal X maal met X cos 180 grade minus 2 alfa sy die hakkie. Hy was, ja, hulle het, by die inligting sê hulle vir jou, dat hoek R gelijk is aan alfa en PQ gelijk is aan PR. PQ gelijk is aan PR, so hy was net op die skets verkeerd aangedui. OK, die belangrikste deel hier is dat jy onthou, X mal X is X kwadraat. En 180 minus sit jou in die tweede kwadraat. En cos is in die tweede kwadraat negatief. Dan lyk hy so. P kwadraat is gelijk aan X kwadraat is X kwadraat is 2X kwadraat minus 2X kwadraat. Die cos, dit maak om negatief, so dit maak dat daai 'n plus word, cos 2 alfa. Nou as jy kyk wat hulle wil gehad het, het hulle 2X kwadraat gemeenskaplik uitgehaal. So as ek hier 2X kwadraat gemeenskaplik uithaal, dan bly daar oor 1 plus cos 2 alfa. En dis wat hulle wil gehad het. OK, jylle gaan nou vir my in die klas nommer 5 doen en ek wil jou help ook met dit. Ek het om hier so met die ander klas te doen, maar ek gaan vir jou oorteken, gaan ek om saam met jou ook doen. So,
baie belangrik by nommer 5 is dat dit 'n lewenswerklike probleem is. Nou, wanneer dit 'n lewenswerklike probleem is, hulle het jou so stippellyn daarbo gegee. Kan jy aanvaar dat daai stippellyn en die onderste lyn parallel is aan mekaar? Hulle sê vir jou daai hoek is 90 grade, daai sy is H, daai stukkie is X, en hulle sê hierdie hoekie is beta, en dan die groot hoek, daai 1 en 2 somme geteken, so. 2 en daai hoek som is alfa. Right, nou die eerste vraag, moet jy DE, so daai sy, in terme van H en alfa vir hulle gee. Nou sien julle die driehoek waarin DE en H is, is 'n 90 grade driehoek. Kan julle allemaal dit sien? Daar so, H en DE. Dit beteken jy kan gewone sin kos en tan in hom doen, nê? Maar jy het die hoek nie. Jy het nie hoek daar nie. So kom ons kyk of ons die hoeke kan kry. Daai is 90. Onthou nou, daai lyn is basically parallel aan daai lyn. So sien julle dalk 'n verwisselende hoek. Wat se hoek is verwisselend? Daai E, sien julle hom? Hy gaan ons nou verwisselend wees met alfa. Sien julle dit? Amal. Ok, kyk gaan as jy na daai hoek het alfa, of jy DE in terme van H en alfa kan gee. As jy hom het, dan kan jy B ook doen. B soek hulle die hoek in terme van alfa en beta. Moet hom nie overthink nie. D2 is daai hoekie, daai hele hoek is alfa, daai hoekie is beta. Ek gaan gou net vir julle hoeveel sê dit 3. Ek gaan net nog van hier van maak, ek gaan shop. Het julle die E gekry? Ag nee, wat julle, hierdie goed is baie belangrik, dit is mos nou nie so erg nie. Daai is die sy wat jy het, daai is die sy wat jy wil hê. Wat se sy is dit in terme van alfa? Teenoorstaande en skuins. Wat se funksie gaan oor teenoorstaande en skuins? Sin. So sin alfa is gelyk aan teenoorstaande op skuins. Die teenoorstaande sy is dan H, die skuins sy is DE. So DE, dan swap jy hulle mos, né? H op sin alfa.
wil probeer en vir my sê wat is D2? Ja, hy is 90. Ja. Laurens? Oké, okay, maar wat daar in daai driehoek? Ja. Maar jy het nie daai hoekie. Ek kan nie kyk dit nie. Okay, so wat sê jy is hy? Hy staan beta. Jy sê daai hoek is beta. Dan sê hy is 180 grade minus? Alpha. En toe sê hy is 180 minus 180 minus alpha minus beta. Ok, jy kan met die regte antwoord uitkom, so dis heeltemal reg. Maar, ons allemaal weet, Laurens het bykie moeilike maniere partykeer, nee. Ok, Laurens, kyk gij, alpha minus beta, VVD2. Ok. Bietjie geoverstink, maar dit is maar een mens verwag dit by hierdie. So jy kan hom net sê, hy is alpha minus beta. Want daai julle hoek is alpha en daai hoek is beta. Hulle sê, hulle soek om in terme van alpha en beta. So dit is al wat jy soek. Maar, Laurens, as mens gaan, dit gaan doen op die manier wat jy gedoen het, dit sal gewees het 180 grade minus 180 grade minus alpha minus beta. Nee? Ok, 180 minus 180, hy is weg, en minus en minus word een plus, roos alpha min beta. So jy kom op die selle ding neer, jy moet net onthou om te vereenvoudig so ver as wat jy kan. So jy kry die selle antwoord. Ok, die laaste vraag, nee nie, die tweede laaste vraag. Dit is nou die groot vraag van hierdie, en hulle sê, H, jy moet bewys dat H gelijk is aan X, sin alpha, sin beta, gedeel deur sin alpha min beta. Ok. Nou kom ek sê vir julle die eerste ding wat confusing is. Is H is deel van 'n 90 grade driehoek. So mens sou dink jy gaan nie die sinusreël gebruik. Wat fyn is, onthou jy daar so het jy met gewone sin omgekry. Maar as jy nou hierdie ene gaan vat en jy verander om, jy kry H alleen, dan kry jy dat H gelijk is aan DE sin alpha. Stem jylle saam met dit? Ek het hom net gaan shuffle, dat H alleen is, want ek soek H. Maar, in hierdie ding, is H fyn, sin alpha is fyn, maar DE is onbekend, jy kan nie om so los nie. So ons wil eerder DE op 'n ander manier kry. DE wat 'n alpha en 'n beta in woordes in het. Nou as jy kyk na die antwoord, sien jy daar 'n X in. En wat se driehoek is die X? Sien jy dit daar in, DEF. Dit sê klaar vir jou, jy gaan iets doen in hom. En sien jy, DE is deel van daai driehoek. So kom ons werk in daai driehoek. Gaan my teken. Hy lyk so, daar's X, daar's D, daar's E, daar's F. In hierdie driehoek het Laurens nou vir ons gesê, hoek F is beta. Ons gaan moet sê, hoek F is gelijk om beta vir wisselende hoeke. Ons het nou net gekry dat daai D1 is alpha min beta. So, al het ek hoek E1 ook, of hoek E daarso, hy is nie rarig nodig nie, maar ek kan sê ek het hom, maar of ek hom nou het of nie, kan julle sê, ek het twee hoeke, en een saai. En die sinusreël werk met twee hoeke en een saai. En daar julle dit.
Nou, as ek my klein letters insit, daai is klein letter D, daai is klein letter F, daai is klein letter E. Nou, die sy wat ek wil hê, is hierdie DE. En die sinusreël werk ons so, as jy daai sy wil hê, moet jy sy hoekie hê. En dan moet jy een hoekie en sykie al twee hê. Nou, sien jy, jy het D en D. Jy soek F, jy het hoek F. So, skryf hom gou-gou, kyk of my of jy DE met die sinusreël in terme van hierdie wat op hierdie sketses kan kry. Dit nie so met wat ek al gedoen het. Doen eers die shuffle, voordat jy gaan invervang, want jy sien jy gaan goggel goed hier invervang. En dan kan ek nou net gaan invervang, so ek sê net of jou F is DE, dis nou die een waarmee ons werk. So DE of F, wat jy hom ook al wil noem, D is X, sin, F is beta, sin D is alfa min beta. Ok, nou het ek nog net DE, ek moet H kry in terme van dit. So wat ek gaan doen is ek vat hierdie ding en ek gaan hom in die plek van DE daar vervang, want onthou jy, dit was my probleem daar, was DE. So ek sit hom in die plek van DE, dan lyk hy so. X sin beta op sin alfa min beta, en dan moet daai DE mos nog gemaal word met sin alfa, en dan het ek presies wat hulle wou gehad het. Right, dan kan jy die laaste som doen. Dis, hierdie vraag 5 is een typische examenvraag. Hulle vraag vir jou om dit te bewys en dan gee hulle na die tyd vir jou. X is 50, alfa is 65 en beta is 30 grade, dan wil hulle die lengte hê van haar. So nou gee jy net in die plek van X, al kon jy nie daarby uitkom en jy vat wat hulle vir jou gegee. Jy vervang die waarde van X, sy waarde in beta, alfa en beta, en jy tik hom op jou sakrekenaar. Doen dit gou-gou. Gaan kyk of hulle al klaar is, dat ek julle nog kan print, anders gaan ek julle sê dat julle net afneem op julle foon is so lang.
vir die antwoord hier trek. Sies is 'n baie wille ene. Skies, hoor. meter. Okay, so daar is net in vervanging. Nou, wanneer jy nou hierdie ene gaan doen wat ek nou vir julle op die blaai gegee het, so 7.1, so jy sien, hy lyk baie soos hierdie een wat ons nou gedoen het, nê? So dit geef jou 2 driehoeke en ons basically 3 driehoeke en die eerste een wat hulle wil hê is, hulle soek A, C, D, in terme van theta en alpha. Larry, stand over think it, nee? Right. Dan soek hulle AD, daai stukkie sy, in terme van daai story. En jy sal sien, daar is 'n sin en 'n kos in. Okay, dit sê vir jou, jy gaan eers daai sykie, CD, met die onderste driehoek moet kry, hoor? Jy het nie genoeg inligting daai, want jy het net 'n hoek en 'n sy. So jy kort nog 'n sy, jy kry jou gemene sy met die onderste driehoek. As jy jou gemene sy het, dan kan jy daai ene gaan bereken. Dan gee hulle vir jou die waardes, dan gaan jy hom invervang en dan vra hulle bereken die oppervlakte van hom. Hierdie is 'n baie baie lekker eksamenvraagie. OK. Dan die volgende ene 7.1 sal jy sien is 'n plein gewone een. Hulle het vir jou die waardes gegee. So dis bietjie om net die gewone bereken die onbekende sy, bereken die oppervlakte te bereken, af te doen daarso. So dis is daarso ek sinne. En dan 7.2 is weer een van hierdie moeiliker is. OK. Julle moet dit vir my asseblief nou in die klas doen en dan doen julle dit vir my vir Woensdag. Dat is Woensdag merk, vinnig merk en dan gaan ons 'n bietjie net die vorige trig hersien want onthou dit gaan nou die laaste keer wees dat ek julle sien, dan skryf julle die Dinsdag daarna.